Alle paar raakplekke in die verkeer vandag, meestal stilstaande voertuie, so jy sal moet uitkyk daarvoor. Waar is hulle? Die eerste een in Robert Mugabe in noord-suid rigting net voor jy kom by die kruising van Heinrichsburgstraat en daar staan hierdie voertuig en ja, groot frustrasie Robert Mugabe hierdie tyd van die middag wat dit baie verkeer. So ook uit die ou Hooglandpad of David Hosea Morora as jy nou ry van Pioneerspark uitbreiding een se kant af stadse kant toe, met ander woorde wes-oos rigting, by die kruising van Goshawk is daar 'n onklare vragmotor wat staan in die middelste baan. Daar is om drie bane, maar nou moet die voete uit die middelste een uit en die ander twee in beweeg, so groot gevaar. Kyk daar daar vir 'n alternatief en moet nog steeds nie vergeet nie dat volgende daai pyp gebars, dit is in 'n Suiderhof by Laurent Desiré Kabila by die kruising van Knutsenstraat. Nou daai gedeelte van die pad is toegemaak, want toe daai pyp bars het daar dan gedeeltes van die pad gelig. Ek dink dit kan vir 'n geruime tyd toegemaak word as gevolg van padwerke wat nou daar moet plaasvind. Vir die res van die dag hoop ek jy bly veilig asseblief man, ons gesels later weer met die verkeer.